Die paarden sal later sy aantoon weer welkom word. Ons program vir die week is soos volg. Ons spreekbidure, hierna by broer Matthys, Maasstraat 41 Highlands Village, Jesreel, Suster Elma Williams-Tyson, 55 Lentegeur, Saron Suster Roos, Annestraat 28, Samaria, by broer en Suster Paulsen, Herbeport Nicholas, Halleluja, Suster Felicia Jansen, Harttoren 30 Lentegeur, Jordaan, Sister Williams, Lemeriastraat, Beacon Noord. Dan Saterdag 22 Juni is ons vroegbediening Saterdag en dit is onder leiding van die Menshare Parkies. Dit sal wees teen 2 uur. Ons streekleidersvergadering die 24ste Juni om 6 uur en dan die funksie en dan gelde vir die kaartjies moet by die laaste die 3de Juli inwees. Ons betuig ons meegevoel met die volgende persone. Broer Martin Borrell met die ingang van sy broer, Suster Kamelita Martin met die ingang van haar oom, Broer Bram Senior familie met die ingang van sy swaar, en van ons voorbeelde vir die volgende persoon, wat is vir Suster Breineste Kaidi, wat weer woensdag opgeneem gaan word. Ons staan as gemeente, dan sing ons na aanbepaal dat hierdie doen, terwyl ons as official na vore kom. Dankie Here vir sieke gebed wat nog steeds kan uitgaan uit hierdie gebou uit. Baie dankie Here dat U wat die enigste geneesheer is, kan ons vanmôre getuig wat U aan gedoen het in ons gebouetjie van ons mense. En vanmôre kom loof ons en ons prys U daarvoor. Here Jesus, want U weet vanmôre hoeveel mense in pyn gedompel is. Mense, Vader, met verskillende siektes, kronies, wat ook al, Here. Maar Here, ons gaan vanmôre op U beloftes, wat U vir ons nagelaat het in U woord, dat deur U woorde en daar ons genesing. En ons kom vanmôre in die diepte van ons harte uit, en ons hou vas en ons glo, dat U ook daar waar mense nou miskien wag, met hulle laaste asems, staan U daar, met die hand uitgestrek. Dankie Here vir die hand wat so uitgestrek is. Hoe U beweeg tussen beddens, in kamer
Daarom bid ons, Here Jesus, hier saam vanmôre en ons sê dankie, Here, as er iemand is vanmôre of in hierdie gebou wat miskien gekom het deur u krag en sterkte, maar nog nie so gesond is nie, of met enige pyn, dan weet ons vanmôre deur die gebede wat uitgaan, dat daar genesing gekom. Ons bid, Here, vir Suster Rosie se kleinkind. U weet, Here, sy sal 'n geruimte tyd die dogtertjie wat nie gesond is. En daarom, Here Jesus, weet ons ook, Here, dat u altyd saam met haar is. En dat u ook sal saam met haar is in hierdie wêreld. Met haar ma en pa en haar ouma. Here, u weet ons as families, ons is meer bekommerd as ons 'n siek persoon het. Maar dankie, Here, dat kan ons weer sê, Here, wees met ons, versterk ons, hou ons vas, Here, dat ons moet glo en die Here is die geneesheer. Vader, baie dankie, Here, dat ons moet bid, Here, Vader, Here Jesus, u weet, in ons hospitale, by ons daghospitale, dis altyd so kommerwekkend vir myself, Here, as ons daar so sit, dat ons gereken word, ons seniors, Here, is my gebed, Here, dat hulle wat daar geplaas word, regtig waar. Here Jesus, dat Poortjie beteken, dat word nie eens vir jou woord gesê, of hoe gaan dit? Maar vanmorgen gaan my gebed uit en ons glo, dat net God kan 'n verandering kom doen. En ons mense wat met die oorsig hou oor ons siektes. Here, is ook mense, Vader. Hulle het ook 'n lewe, Here, wat hulle was uitverkies vir die siekes, om hulle daar om te sien. Met respek en liefde, en 'n ekstra myl te stap, Here, vir ons siekes. Vader, van genade. Baie dankie, Here, Vader, van genade, dat hierdie gebede wat elke Sondag uitgaan, nie te vergeefs sal wees, maar by u aanneemlik mag wees, juis vir ons siekes, ons bejaardes, die Vader. Vader, van genade, wil u vanmôre alles kom onderneem. Laat u wil geskied, laat u koninkryk kom, in die naam van Jesus, en met dank sê ons, amen. Goeiemôre, liewe broers en susters. Dit is net soos ons gedink het, teenoorgestelde as dat dit op Woensdag was. Maar van my kant af, aan al die vaders, baie geseënde Vadersdag, en dan ken u mos eers van my favorites, die woorde van Ricardo. I love you, Daddy. You are my superstar. En mag u altyd nog 'n superstar wees, voor in die oor, nie net van ons familie, maar ook van ons hemelse Vader. Dus dit is altyd wat ek graag, vandag is daar nie veel aan my oorgelaat om te doen nie, after all, ek is op ons daarom Vader. Maar ek moet diegene wat iets spesiaals gevier die afgelope week, net namens ons kerkraad en gemeente 'n woordjie van geluk te spreek. So die name wat ons het vanoggend, broer Jantjie April was nou nie wanneer ek nie, maar hy het die 9de verjaar, en dan het Sister Josie Weitz, Sister Josie, waar is die? Wat is die datum van die eerste? Die 12de, die het Woensdag verjaar, en dan het Sister Rona Stellenberg, ook die 9de verjaar, sy het, ja, daar is gewoon broers en susters, sy wat ons op die jaar dat ek word gekry, na die studie en kan nie geloof nie, sy was 60 weer, en sy het eindelijk sy aangehouden. En dan het Chelsea Emma,
Suster Keiser Chelsea het die 13de verjaar en dan Amelia Solomons, ons spiritual dancer. Amelia, sy was 6 jaar oud. Iemand anders broers en susters wat ook verjaar het. Goed dan, wil ek graag vir u namens die kerkraad en die gemeente 'n baie hartlike geseënde verjaarsdag toewens. Ons is dankbaar vir die jaar wat hy by jullie lewe gevoeg het en ons bid op die Here se seën vir die jare wat nog vir u voorlê. Die teks wat ek graag vanoggend vir u gee, Psalm 43 vers 3. Stuur die lig en die waarheid, laat die my lei, laat die my bring na die heilige berg en na die woning. Baie hartlik geluk. Die gemeente sal dus ons altyd vir die hartlik kiesing, terwyl jy net na vore kom en die opleiding beskryf. Broers en susters, kom ons word stil op hierdie spesiale dag, terwyl ons onsself voorberei vir die diens van die Here en die kleine worship vir ons sal voorgaan.
Those who trust in the Lord are like a mountain valley which cannot be shaken, but endures forever. As the mountains surround Jerusalem, so the Lord surrounds his people, both now and forevermore. Amen. Liewe gemeente, ek groet u, genade, barmhartigheid en vrede vir u, van God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Amen. Broers en susters, terwyl ons staan, kom ons loof vir die Here weer hartlik saam te sing. Psalm 30, prys hom met trompette, prys hom met die harp, prys hom met die fluite en simbale. Alles wat asemhaal, prys die Here. Alles wat asemhaal, prys die Here. Ons verwelkom sal gedoen word deur Suster Valentine. Goeiemôre broers en susters. Goeie mense ons in die kerk. Goeiemôre. Was ek hier warm? Namens die Picasso ook, wil ons graag almal eers verwelkom in die kerk. Ek hoop jy gaan 'n geseënde tyd saam met Picasso ook hê. Ek dink dis klompie verrassings sal kom. Ek sien eintlik uit na die dansers. Maar ook dan spesiaal aan vir pappas. Julle is superstars. Ek hoop julle het 'n geseënde dag. Ek hoop julle word gespoil, want julle deserve it. Ek dink, soms laat ons die paas op bietjie agter, en ons sit die maas op die voor, maar ek dink paas is baie awesome. So my boodskap aan die kinders is, waardeer julle pappas. Ek dink, hulle is one diamond, wat ons soms nie appreciate nie. Appreciate hulle, spoil hulle, ek waardeer hulle. Baie dankie, geniet die diens verder. Ek gaan nou afsluit, anders gaan ek nie nog. Dankie. Ons vra vir Suster Leanne Hendricks, en hulle wens die kon doen asseblief. Goeiemôre broers en susters. Ek gaan nie sê ek was onkind van nie. Ek is hier om vir die vaders geluk te wens met die spesiale dag. En ek sluit aan wat juffrou nog gesê het, ons daddies, die wat nog daddies het, hulle is belangrik. En hulle staan soms baie kere die vrouwsplek ook vol. Maar ek wil vanoggend van die geleentheid maak om vir net 'n boodskap, net 'n woord te gee. En dit, toe ek nou aangespreek
spreekwoord, vaak sê, gelukwensing doen, dit is ook bekend verbouwereerd geraakt. Maar, die Here gee vir my 'n woord. Habakuk 3 sê, as sou die vyeboom die boot nie, en daar geen druiwe aan die vingerde wees nie, as sou die olyfoes misluk, en die lande geen oes lewe nie, as sou daar geen kleinvee in die kampe meer wees nie, en die beeskrale sonder beeste wees, nogtans sal ek in die Here jubel, ek sal juig in God my redder. Die Here my God gee vir my krag, hy maak my voete soos die van 'n rubbel. Op hoë plekke laat hy my veilig loop, so sê Habakuk 3. En ek wil in die besonder ons Vader, Dominee, wat altyd teenwoordig is vir Dominee spesiale dag toewens van ons gemeente, en ons hoop dat u geskoon gaan word. Nie 'n Peter of sy hele maar dat u besondere dag sal hê. Geniet die dag Vader saam met julle kinders, kleinkinders, mammies, omas, oupas, en 'n geseënde dag vir u. Dankie. Baie dankie Suster Hendrik, so die skriflesing gebed sal gedoen word deur die brigade. Ons skriflesing, Jeremiah 1 vers 5. Thank you for all for bringing us here today. I pray that you bless the word, Lord, and I pray that you take all nervous feelings away from the preacher. And I pray that every father here gets the message. In Jesus' name, amen. In the congregation, the scripture this morning will be found in Jeremiah chapter 1, verse 4 to 5. The Lord gave this message, and even before I formed you in the mother's womb, before you were born, I set you apart and appointed you as my prophet to the nations. So the word of God. Brothers and sisters, that's not a little bit of opopop tonight. Broeder Sean het vir ons gevra, 4 talente gee. Wat te gee is ons. Nee, en ons kan ons afvra vanoggend. En wat te gee, wat 'n aroma gee ons af. En persoon langs u, agter u, in die community waar u werk. En ek dink die gee wat ons moet afgee, is 4 talente gee. Prys die naam van die Here. Ons vra vir Suster Lisa, is dat so op te kom, om ons boodskap te bring. Dankie. Goeiemôre gemeente. Hier is baie stil vir 'n lekker dag vandag. Dis baie stil. En is dit so iemand biddingswoord sing asseblief? Ons begin met die woord. Touching Jesus is all that matters, and your life it will never be the same. There is only one way to touch it. Trust, believe when you call
die aanraking van die Here. En die hoor ek oor wat suster is. As ons vandag kyk na die boodskap, wat die skrif lees, want sê die Here het vir ons geken, voor ons gevorm was in ons moederskoot. Is dit nie amazing nie? Ek is seker ons almal wat hier sit vandag, kan praat van 'n storie van geboorte. En ons ma's en almal van ons, en maak is dat ons 70 of 80 is, ons het al gehoor van my ma gesê, het ons so swaar geboorte. Ons almal het hy storie gehoor. So ons het 'n storie. En my tema van vandag is, you are so much more than your story. En so, as ek dink aan het, soms minag ons onsself as het kom by die Here. Ons storie is so, die storie van onsself is minder as wat die Here is. En soos die koor het gesê, die aanraking van die Here, ja, is amazing. Ons gaan wag. Want, soos ek al gesê het, met die geboorte en allemaal een wonderlijke storie, ne? En daar is nog een hele ander, kan ek 'n bietjie sê? Someone, want ek het 'n baie harde stem. En nou voel ek skrik. Just, okay, thank you so much. Ja, as ons praat van die skriflesing, ne, daar is nog 'n hele preek wat vir 'n ander dag is. Maar vandag gaan ons praat oor ons elkeen se storie. En dit is so amazing as ons kyk na onsself. Daar is baie tye ek luister so met 'n Fisher en praat van hoe dit gaan met die hospitale. Ek lees om te gaan sit daar. Ek is ook netjies, maar ek lees om te gaan sit daar by die kliniek stories te luister van die mense. Is so nice om te hoor. En soms ja, dat mense dit lekker raak daar so by die hospitaal, wat en doen, dan kom ek nie weer van die raad of weer by die huis. Maar soms is dit dat ons is so gewoon aan ons storie te vertel, want dan trek die aandag van mense wat ek wil hê. Soms is dit so lekker vir mense om te sê, hy weet jy, ek is dit net weet nie. Ek moet nou nie, dan krijg ons hier so kos by die parties van ek is dit net weet nie. Nee, ek weet ons so. Of, nee, ek wil nie goed eer nie, want ek is het opnoem. En dan, allemaal moet nou net op eier sloop, dan vir die van hoek, so druk kan nie opstoot, van die vrou wat stroop nie. Ek weet ons so. En soms van ons gebruik ons stories so bejammerend, maar ons krijg die aandag. As ek nou sê, weet jy, ek het so zwaar groot geword, maar dan vergeet ons acknowledge die Here nie. Ons acknowledge die Here nie, ons is so vastgehou aan die storie van ons sê, dat is my storie, maar dat is my storie. So ek wil nie, ek gaan die storie laat gaan nie, want dat is my storie. En ons, het raak een gewoonte, as ek net sekere mense, ek is seker ons allemaal wat hier sit, het hy wat ons een storie het, want hy krijg my die my leven. My storie het my tot soveel gedra. My storie, ek weet in die gemeenskap, en dit is slechts, maar ek dink vanoggend uit, maar verkeerd, dit is een van die stories wat ons doen survey soms in die gemeenskap, om te kyk wat is hulle kennis van HIV en hoe, wie ken van PrEP en allemaal goed. En dan staan ons in die lijn, die mense staan in die lijn vir surveys, dan kom maar altyd die tennis, maar ek is een pensioner, so kan ek die eerste staan, en sê, Tannie, dis die pensioenlijn, ek weet nie so nie, en ek het my dat staat hier in die gemeenskap, hier een pensioenlijn. Maar, sekere tye, dan wil ons pensioners wees, ne? As die lijn lang is, ek sien my pa na Tsawari toe, want ek weet, ek gaan eerst staan, ek gaan jy staan. En dan is dat dan nie, wacht, ek is nie ook nie. Weet ek? Nooit, ek is ook nie. So ons kies so wanneer ons stories vir ons leer. Ons kies wanneer ek my storie wil gebruik om vir my eerens in te kry, of om vir my deur iets te dra. Nee? Maar dan vergeet ons sê niks van die Here nie, as ons 'n storie vertel. Dit is so, it is amazing. En met die preek, die Pinksterreeks, nee, ek wil nie gepraat van waar kan hulp vandaan kom. Maar elke aan, as Dominee gepraat het van die stories, van waar kan hulp vandaan uit die Bybel, dan die mense het 'n storie gehad. Almal van hulle het 'n storie gehad. Maar toe wat hulle die aanraking van God het hulle storie laat gaan.
As ons kyk na Moses' storie, hoe hy in aanraking gekom het met die Here. Man het volke uitgelei, want hy het sy storie gelaat staan. As ons kyk na Daniel in die winkel, hy het 'n storie gehad, maar toe wat hy in aanraking kom met die Here, het hy man 'n oorwinnaar uitgekom. En soms is dit ons eie stories wat vir ons agterhou in die Here. En dan, as ons so bang, maar ek kan nie sê ek die Here, ek het aan ander kopie van die Here nie, van dan kan ek nie nou weer die voordele kry van my storie nie. Maar ons moet as ons sê, man, my storie is, as ek nou vir julle gaan sê my storie, gaan julle seker lag. Ek het gewoon so na skool gaan. Hoeveel sê my kom haal, ja, kom en dan, as ek nie meer kom, as ek nice gaan voor aan my school. Voor ek in hy kaart man sê vir professor gaan ek onthou, as ek nie gaan na die school nice, dan moet ek sê my nie in. Ek sê ook nie, so kom ek so weer terug. As my ma gestuur het so na school toe mense, ek het gehou van die dokterij, ek was baie soos 'n seentjie. En sit ek hier by Bertus en sê, selfs ek wanneer is die sondagschool klaar, dan gaan ek weer terug huis. So daai was nou my storie. Maar toe wat ek in aanraking kom met die Here, ek onthou, Rosanna is my sondagschool onderwyser, my graad 7 sondagschool onderwyser, staan in 5 voes nou. Mense, ek is baie competitive, né? Nou praat die man van die Here. Hey, wie sal wel weet? Want volgende week wil ek kan antwoord gee as ek hier in die klas kom. So as hy kan lees het, dis is teruglees van daai Sondag die boodskap. Ek gaan nou so en ek gaan sit van ek wil nou ook weet. So as ek volgende week kom en ek my vraag, as ek reg kom my vraag. My eerste jaar kaptein was professors. Ons het mos die koekies geëet, né? Nou, dan het ek Saterdag aan vra maar vir my pa se staan sit ek in die kamer en ek gaan al vooraf al die skrif lees en so as ons aan klas dan kan ek vra. Want so competitive was ek, maar ek het nie geweet as die aanraking van die Here nie. So het die Here gewerk om vir my meer in die Bybel in te kry, want so meer ek gelees, toe meer wat ek geweet het. Kyk, wat is die wat die mense dan op praat van in 7 dae was ek doen? Wat kan hier aan? Want hulle praat scientific, mense praat in 'n ander ding, hier praat hulle van God het die wêreld geskaap. Wat is dit? So ek wil meer geweet het. En dit is my storie gewees. Daar is 'n klomp van my stories, maar dit gaan oor my vandag, dit gaan oor die Here. As ons daar kom en gaan oor die papas vandag. Soos ek gesê het, né? Daniel en Moses, toe hulle in aanraking gekom het met die Here, het hulle net hulle storie aanspreek. En hulle is aangeweeg met die Here op 'n reis. Dis nie net die vasvermanne. Dis nie met elke iemand wat daar's 'n een storie van iets anders. Dat die een wat hom van Sagaria was vir my so, dit is so amazing, net hy kon nie praat nie. En toe wat hy die aanraking van die Here gekry het, toe gaan sy nie oor. En hy het weer terug gaan en gesê, ek gaan die Here nie van kom ek kon nie daai nie en daai storie gebruik om hom weer die lewe te gaan nie. Hy het as die Here se testimonie gebruik. En soms raak ons so baie met ons stories. Dat is nie meer 'n testimonie. Nou gaan hulle sê, nee, ons vra vir broer, 'n example nou broer Petrus om te kom preek van onthou, hy is 'n ekstra en ons gaan nie meer van wat die Here gedoen het. Dit gaan nie maar hy kan die mense kom in die jong mense kom praat. Maar dit gaan nie oor wat die Here kan doen en hoe die Here die persoon kan gebruik nie. Want ons raak so vasgevang in stories van wat mense dink en van mense vir my aanvaar en maar my storie is my so deur die jare gedra. En ja, vandag gaan dit oor papas en julle wil seker nog praat oor van stories maar as Father's Day. En as jy dat ook vandag. Maar as ons weer na die skriflees en luister wat sê die Here het ons geken voor ons gevorm was in ons moederskoot. Die Here het ons storie klaar. Maar die Here gee vir ons keuses, né? En soms van ons keuses wat ons doen, vat ons 'n hele detour om weer terug na die Here se storie te kom. Maar dit bedoel nie dat ons nooit by Jesus se storie kan uitkom nie. Ons gaan nog altyd kies om
om weer terug na die Here toe te kom. En as ek sê ons 'n aanraking met die Here, dan sal ons nooit weer terugkyk na ons ou storie toe. Ons sal nooit weer terugkyk en sê, ja, maar die man kan jou pa sy kind wees. Ja, maar die pa is 'n dronkman. Ja, maar die pa nie wat hy som beskof, maar 'n aanraking met die Here kan iemand sy hele lewensstorie verander. Dieselfde wat die Here praat hiervan in die Bybel. Dit kan in ons almal gebeur. As jy net 'n boek wat sê, daar is so mense wat baie hou van lees mos. En ek kan altyd so luister as ek het my skool, maar ek sê nou nie maar, nie moenie vir my skeer asseblief. My skool maar altyd so vertel van die boeke en sê van ek as ek vir my vertel van 'n boek, dan as ek saam met haar in die movie. Maar die Bybel kan ons aanpas aan ons regte lewe. Net soos ons in 'n boek of in 'n movie kan aangaan. Ek is ook nie van movies, want ek self altyd hou van movies. Maar as ons praat van my storie, moet ons nie my storie gebruik nie. Ons sê God se storie. My lewe is God se storie. En ons lewe met wat God se storie is vir ons. Ons weet nie wat is God se storie nie, maar ons altyd streef daarna. Dat ons daarom, Here help my net. Here help my net. Enige besluite wat 'n mens moet neem, vra vir die Here, asseblief. As ek nou my toon gaan trap, ek doen altyd so, ek sê mense nie die Here doen nie. Maar voor ek 'n besluit maak, dan sê ek, Here, gisteraand toe ry op die aardklop en hulle sê daar's klippe op as mense nog gooi met en so. En dis nou toe ek nou ry ek aan en ek sê vir myself, Here, ek ry aan die regte pad. Hulle weet nie ek kan wat gaan nie. Ons praat, maar ek wat dis so Here, ek ry op die regte pad. As ek oorgaan na die linkerbaan toe, dan gaan ek af en stop en ek gaan veilig daar toe. Maar Here, as ek U wil besien, sal U sorg dat ek op my regte baan ry en ek ry deur die bende draai. Maar die Here het vir my oë gaan op die linkerbaan en ek sê, Here, die mense gaan klop daar. Maar ek vertrou, want ek weet hoe, hy man het klaar storie geskryf. En ek gaan af by Sokrates en niks gebeur met my nie. Ons moet die Here vertrou. Met ons storie, met ons lewe. Dit maak nie saak wat die dokter sê nie. Dit maak nie saak wat ons broers en susters sê nie. Dit maak nie saak wat ons neighbors of vriende sê nie. Wat die Here sê, dis wat dit is. Al gaan dit hoe moeilik, al sukkel mense hoe om by die regte pad te hou, onthou die Here het 'n storie geskryf van u lewe, van my lewe. Die Here het al geweet diesel op Vadersdag 2024, daar is 'n dag wanneer jy gaan preek jaar. As hulle vir my 10 jaar gelede gesê ek sal nog nooit weet. Nee, maar ek hou van praat. Ek is skaam om te praat nie. Maar mense van altyd omdat ek is baie kinderlik, ek hou van lag en aangaan. So, hoe gaan ek voor gewoon mense gaan praat? Hulle gaan mos ek lag daarvoor. Hoe gaan ek praat van die Here? Die mense moes nie, hy is 'n kind, wat moet sy van God se werke? Maar die Here het klaar my storie uitgeskryf. Dit maak nie saak hoe moeilik dit is, papas, hoe moeilik dit is om 'n pa te wees. Soms verstaan, ek weet, ek en Alice is twee verskillende mense, hy is 'n baie stil mens en ek praat met mekaar, ek praat ons almal so wisselend. Maar soms is dit moeilik om te verstaan hoe papa se brein werk, né? Ons het gesê, Alice kan maak vir die kinders dat nou gaan Alice iets sien en gaan doen, nou wag ek nog 'n half uur. Maar vir die papas is dit mos maar so. Hulle doen wat nou van belang is nou. Ons mammies doen soms wat ons aangaan ons. Dan sê ek, okay, ek vier gou hier en ek wil daai en tel op dit en dan gaan ek kom, die kind het net sommer daai hele loop. Alles gebeur, maar vir die papas doen hulle een ding op 'n tyd. En dis hoe die Here vir hulle geskaap het. Hy gee hulle 'n storie as 'n papa. En moenie ek op pas, maar alles geskryf vir my altyd. Nie kan so klomp goed nie. Soms as dit ons verstaan mekaar se storie nie.
Nee? Maar ons moet ook verstaan die Here het verskillende stories vir elkeen van ons. En soms is ons stories eers baie moeilik voor ons by die maklik kom. En soms is ons stories net gemaklik. En dan is dit moeilik om as ek iemand is nie regte Here nie. Want wat ek het dan alles dat ek dit gekry en dat die Here wat vir my gedoen. Wat is die nou Here? Maar God het sy storie vir ons elkeen. Want jy is 'n storie, lees die ander mense dit. Jy is 'n storie, kan jy die volke lei. Jy is 'n storie, kan jy iemand leer van die Here, wat nog nooit gehoor het van die Here nie. En daar is nog altyd mense wat nie weet nie. Wat God regtig gedoen het. So, as ons afstel neem van ons storie, kan dit net gebeur as ons aanraking kom met die Here. As ons regtig opreg aanraking kom met die Here. Want soms nie altyd blok ons eie storie ons aanraking met die Here. Want ons wil nie laat gaan nie. Van die Here, ek wil best al waar die eerste inkom van ek is 'n pensioner. Die Here, ek wil voor in die lyn staan. Want ek het gehardloop. Dat is my storie. Ek kan weet nie wat jou storie as ek daar kom. Maar nie, Here, mense gee vir my goed as ek hulle sê, maar ek is so sieklik. Of mense kry vir my jammer as ek hulle sê, dit is my stryd. Gaan na die Here toe en hy sal vir ons elkeen die krag gee. Hy sal ons eers sit, wanneer ons moet eers wees. Hy sal ons gesond maak, wanneer dit moet gebeur. En ek praat nie net van gesond in 'n half-life nie. Geestelik gesond. Hy sal vir ons geestelik gesond maak, wanneer dit deel is van sy storie. So wat ons storie vandag is, of enige een van julle hier vandag se storie is. En nie vir my storie, niemand my storie lees sy toe wat my storie is. God stel nie belang nie. God stel nie belang in ons stories. Hy wil vir ons verhoor nie. Hy wil hê ons moet in sy storie kom loop. Hy wil ons gebruik in sy storie om sy volk uit te kan lei. Net soos Moses doen. Hy wil ons gebruik om te kan sê ek is 'n oorwinnaar, net soos Daniel. Om te sê, Here, dit was so moeilik. Maar hy is niks, Here. Kan dit nie as alles maklik. So vandag wil ek elkeen bemoedig en lees dit weer eens. Onthou, bly op die pad en die weg van die Here. Ons weet, is moeilik vir ons om daar te bly. Is moeilik om regtig op die Here volkome te vertrou. Maar ons moet ons storie laat staan. En dan sal ons in aanraking kom met die Here. Weer volle. Geseënde Vadersdag vir alle papas. En 'n geseënde dag vir al ons jeugmaats, almal die jongmaats. Onthou, you are so much more than your story. Dit was die Here vir my 'n groter en beter storie vir ons. Amen. En sê dit so. As jy ons Vader Jesus, ek wil dankie sê, Here. Here, dankie vir 'n nuwe dag wat U ons bewaar en beskerm, Here. Here, dankie dat U my kon gebruik het, my Vader, Here, as 'n moester, Here, sodat ek ons spreek net soos U sê, my Vader, Here. Here, ek vra dat U ons elkeen sal aanwees deur hierdie onbekende dag, my Vader, Here, wat voor lê, kom hou ons op die hoogte van U aan. Trek ons oor die bloed, Here. Here, kom sny elke pad af, wat U van U is, Here Jesus. En Here, ontlei ons op U weg, my Vader. Met baie dankie. Amen. Die senior dansgroep gaan nou net kry vir ons dans.
Alles muss. Ons weet ook as jy die CD's lees, ons verstaan ons nou 'n bietjie. Dan tyd jy dan nog stadig is aankom. So as op voor die sin so lank is dit wat swak vir hulle om stadig aan te kom na vore. We bless your name, Almighty God. We love you for Almighty God. We love you It's coming. 1, 2, 3.
Ons gaan nou die beleid opneem. Soos van beste worship op ons. Nee, dit wordt iets terwijl ons
Father, for blessing us with this offerings, and bless those who couldn't give, and bless those who gave. In Jesus' name, amen. Dan aan die papas, aan die daddies, kan julle staan asseblief?
Die bedank ons aan die Doel, dis aan ons. Goeiemôre almal. Namens die KC graag volgende bedanking. Eerstens sê ons vir die Jesus baie dankie vir hierdie dag. Dominee en kerkraad, baie dankie dat ons altyd hierdie dag op die kalender plaas. Dank aan alle diensaksies en KC-oorlede wat meegemaak het aan hierdie dag. Dankie aan ons seniors dansers. Baie dankie. Baie dankie aan elke vader wat teenwoordig is in hulle familielede. Ons dink tog dat 'n ma belangrik is, maar 'n pa is baie belangrik in die kinders se lewe. Baie dankie vaders wat ook al heen gegaan het in wie se voetspore ons vandag gaan volg. Maar laaste nie die minste nie, Suster Liesel Isaacs, onze prediker. Kan ons voor ons doen? Baie dankie Liesel, ons vertrou dat die Here jou in die toekoms weer Ons slotgesang, Refrein 6, en daarna sal ons die seëningsgebed. Lieve broers en susters, kom ons neem mekaar by die hand en ontvang dan saam die seën van die Here. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou sy vrede gee, vandag
en tot in ewigheid. Amen. Amen.